Goeiemôre, dit is Vrydag die 3de Oktober. Ons lees vanoggend saam Jakobus 4 vers 17. Hier skryf Jakobus: As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. God gee vir ons deur sy Gees die wysheid oor hoe om te lewe. God gee vir ons sy woord, hy leer vir ons hoe hy wil hê dat ons moet leef. Nou ongelukkig gebeur dit dat ons as mense baie keer weet wat die regte ding is om te doen, maar ons doen dit nie. Partykeer is ons nie lus nie, partykeer is ons moeg of lui, partykeer hou ons nie daarvan nie. Stem ons dalk nie saam met dit wat ons weet die Here uiteindelik wil hê ons moet doen nie. Daai kere wat hy wil hê ons moet iemand help wat ons nie van hou nie, of ons moet iets mooi sê vir iemand vir wie ons eintlik kwaad is. Jakobus sê ons moet die regte ding doen op die regte tyd. Anders doen ons verkeerd, anders is dit sonde. Deur naby aan God te leef, deur in 'n verhouding met hom te leef, gaan ons meer weet wat dit is wat hy wil hê ons moet doen. Gaan ons sy wil beter ken vir ons lewens en die vermoë ontwikkel om dit uit te leef elke dag. Mag die Here vir my en vir jou, mag die Here vir ons daardie wysheid gee, die gehoorsaamheid, die getrouheid om te doen dit wat hy van ons vra. Kom ons gaan leef elke dag met daai wete dat God in en deur ons werk, dat God deur sy Gees ons gebruik om hierdie wêreld rondom ons, sy koninkryk sigbaar en tasbaar te maak. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U kan behoort. Dankie dat ons kan deel wees van U huisgesin, dat ons kan deel wees van U koninkryk. Here, ons bid dat U vir ons deur die Heilige Gees daagliks die wysheid sal gee wat ons nodig het. Here, dat ons nie net sal hoor nie, maar dat ons sal doen ook. Dat ons gehoorsaam U sal volg en U sal dien. Vergewe ons waar ons soveel keer weet wat ons moet doen, maar dit nie doen nie. Wat ons willens en wetens U ignoreer en ongehoorsaam is. Vergewe ons ook waar ons baie keer onwetend verkeerd doen. Dankie Here dat ons in Christus reeds vergewe is. Mag U koninkryk deur ons sigbaar word in die wêreld. Ons bid vir mekaar as gemeente, vir hulle wat in die hospitaal is en siek is. Here, vir hulle wat by die huis aansterk en baie keer hopeloos raak, moedeloos raak, vir hulle wat alleen is en hartseer is. Here, ons bid vir hulle wat bang is. Geef vir ons nuwe krag en nuwe hoop. Vul ons met U vrede. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.